het jy die spook gesien? Vra George toe ek die voordeur vir hom oopsluit. Dit was nie noodwendig 'n spook nie, sê ek ongeduldig. Dit was geluide. En wat laat jou dink hierdie geluide was 'n spook? Daar is toch immers wat jy gesê het toe jy my gebel het. Dat het spook hier. Ek sag. Wel om eerlik met jou te wees, is ek eintlik glad nie seker wat hier gebeur het nie. Jy weet mos, soms hoor 'n mens geluide of jy sien goeters wat jy nie kan verduidelik nie. En dan maak 'n mens dit sommer af as 'n spookery. George is 'n goeie mens. Met groot besorgdheid vra hy, jy moes toch iets gehoor het. As dit nie 'n spook was nie, wat ek terloops nie dink dit was nie, dan was dit waarskynlik 'n inbreker, of 'n rondloperdier of so iets. Wat het ook al was, ons sal dinge moet uitsorteer, voordat dit 'n groter probleem raak. Kom sit, sê ek, en ons elkeen neem plaas op een van die banke in my beknopte sitkamerkie. Daar is 'n lekker kothuis waar ek deesdae bly. Eenkant en stil, nes ek daarvan hou. Die plek kort dalk 'n laagie verf, maar verder is dit heel okay. En die coolste van alles, daar is 'n kelder. 'N valdeur wat van die kombuis af na 'n ondergrondse kelder lei. 'N versteekte kamer. Hoe fantasties is dit? Vertel my van die begin af, sê George toe ons sit. Hoe het dit alles begin? Vir 'n oomblik huiwer ek. Dalk moet ek vir George sê om eerder te gaan. Dan moet ek dit liever aflag as my verbeelding. Want as ek eers begin vertel, is daar nie omdraai kans nie. Is jy seker jy wil hoor? Ja, vertel. Ek wag. Nou goed dan, dink ek by myselfers. Jy het gevra, so hier kom dit. Ready or not. Eers was dit net onopvallende klanke, verduidelik ek. Soos daai geluid wat ou waterpype maak wanneer jy 'n kraan oopdraai. Maar mettertyd het ek allerhande stampe en skuurgeluide begin hoor. Waar kom die geluide vandaan? Wil George weet. Ek het aanvanklik gedink dit kom van die dak af. Dat daar katte op die sinkplate loop, of so iets. Soms klink dit asof iemand van buite af teen die muur skop, of met 'n stok teen die bakstene krap. Ander kere klink dit soos 'n rot op die plafon. Watter tye gebeur dit? Dit kan enige tyd van die nag of dag gebeur, antwoord ek. Partykeer wanneer ek smiddag by die huis kom, of ander kere gebeur dit met slaaptyd, dan hou die geraas my wakker. Het jy al uitgegaan om te kyk? Natuurlik. Ek is mos nie 'n lafaard nie. Ek sou nie hier in die verlatenheid kom bly het, as ek 'n bankgat was nie. So as die gestampry begin, en ek gaan staan aan die buitekant van die huis, dan klink dit asof die amok van binnenkant afkom. En andersom, as ek binnenkant is, kom dit van buite af. Wat sê die landlord? Het jy kontak met die vorige persoon wat hierso gehuur het? Nee, sê ek. Ek het nog nie regtig kans gehad om met die eienaar te praat nie. Eintlik voel ek 'n bietjie stupid om hom reguit daarna te vra. Jy weet, net nou dink ek is weird. Nou maar, vertel weer vir my, sê George, en maak sy vinger 'n mik onder sy kennebak.
Wat precies het gisteraand gebeur toe jy my so paniekbevange gebel het? Was het laas nacht erger als met die vorige aande? Ek huiver. Ek kan voel hoe dat my asem effens begin jaag. Ek moet voorzichtig praat om nie verbouwereerd voor te kom nie. Dit was kort voor middernacht, begin ek. Ek het pas gaan lê toe alles weer van vooraf begin het. Ek het opgestaan en versigtig deur die vensters na buite gekyk. Dit was donker en ek kon nie veel sien nie. Maar ek kon aanvoel. Daar was iets. Ek weet nie hoe om dit te verduidelik nie. Iets het na my gekyk en elke beweging dopgehou. In die kombuis het ek een skerp mes loop haal, net vir ingeval. Ek het op daardie stadium geglo dat daar iemand buitenkant in die donkertes geskuil het. As het een of twee inbrekers was, het ek gedink, sou ek dalk met hulle kon afreken. Enige iets meer as dit kon dalk lol. Maar nou ja, as het jou tyd is, dan is het jou tyd. Geloof ek. Daar was iets by die venster. Ek moet herken, Jones, dat ek begin bewe het soos een riet. Ek het sukkelend die polisie se nommer opgesoek, maar voordat ek kon bel, was al met eens ratelgeluide van die sitkamer se kant af. Ek weet, ek het geskreeuw, en ek dink daardie geskreeuwe het my kop skoon gemaak, sodat ek helder kon dink. En toe kry ek 'n blink gedagte. Die kelder. Die kelder kan van binne af sluit met 'n skuifslot. Ek sou myself daar gaan toemaak, het ek gedink. En dalk sommer daar slaap ook. Dit sou veilig wees. Geen inbreker sou my nooit daar kon bykom nie. Ek het my kombuis toe gehaas en die valdeur opgelig. Haastig het ek met die leer in die donker gat afgeklim en die deur bokant my kop gesluit. Daar is 'n takkie wat 'n mens kan trek vir die lig om aan te gaan. Aan die onderpunt van die leer het ek gaan staan. Ek was met eens veilig. En toe ek rondkyk, toe sien ek dit. George wil die antwoord byna kinderlik uit my trek. Wat het jy gesien? Ek sal jou gaan wys. Maar jy moet vir niemand daarvan sê nie, George. Ek glo nie, dis wettig nie, maar nogtans wil ek dit graag daar in die kelder hou. George frons. Ek hoop nie jy is besig met verkeerde dinge nie, Pel. Ek hoop nie jy groei dagga of wat ook al in jou basement neem. Nee, dit is nie draks nie, sê ek en staan op. Dit is veel beter. Kom, ek gaan wys jou. Maar ek moet jou waarsku. Ek vat die kombuis mee saam. Al is dit net om my eie senuwees te kalmeer. In die kombuis maak ek die valdeur oop. En net soos die vorige aand klim ek met die leer in die gang af en trek ek die toukie om die lig aan te skakel. George klim agterna. Op die kelder se ysige sementvloer staan ek een kant toe, sodat hy beter kan sien. Daar is dit, sê ek. Daar, in die hoek. Het jy nie 'n flitslig nie, dis te donker. Maar George kry nie kans om sy sin te voltooi nie, want met een welgeplaaste steek van die mes plant ek die lem nekkies in sy rug. En toe hy omdraai, klief ek sy lugpyp oop en skater ek hard en waansinnig, terwyl hy hulpeloos neerstort. Dis nie lang nie, toe lê hy in 'n blink swart plas,
van sy eie bloed op die koue vloer. Is jy nog bang vir spooke, Georgie? Vra ek, terwyl ek sy liggaam wegsleep na waar die rest van die stinkende lyke lê en verrot. Dis nie die dooies wat jy moet vrees nie. Daar is genoeg kwaad aan die wat nog leef.